Goedemiddag en welkom bij jullie Praag video. Soos gewoonlik wil ik je daaraan herinner om in te teken op die kanaal als je nog niet zo gemaakt het nie. Nou ja, ons drink een bykie thee vanmiddag, nie Engelse thee nie, maar oosterse groen thee. En die gesprek het juist nou te maken met Engelsheid of dan Engelse commentaar wat ons bereik het so gister of oor die afgelopen paar dae op die BBC se webblad. Nou my term vir die BBC, wat ek sommer aan gedink het dadelik, is die BUK, die Britse uitsaai korporasie. Nou die BUK het 'n webblad daar en op die webblad is die vraag gevra: gaan Afrikaans uitsterf? Nou in hierdie kommentaar van my vinnig net wil ek drie dinge sê. Nummer 1, die persoon wat die artikel geskryf het daar waarin hy nou as het ware die ondergang van Afrikaans voorspel, sy naam is Alex Rawlings. Ek gaan eerstens antwoord op hierdie Alex Rawlings, ek sê nou een bykie meer van hom vertel. En dan in die tweede instantie gaan ons bykie praat oor die K-woord of K-woorde, nie net wenig die K-woorde waar nie dink nie, maar daar gaan een paar K-woorde wees. Ek sê sommer nou, ja, en dan die derde plek, my mening dat Afrikaans nie gaan uitsterf nie, en hoe die taal verder gaan ontwikkel en hoe hy al hoe sterker gaan word. Maar nou, om te begin by Alex Rawlings mening wat hy daar uitgesprek het op die webblad van die BUK, waarin hy die vraag vra: loop Afrikaans gevaar om uit te sterf? Nou, in die eerste plek verwonder ek my daaraan dat iemand in die Verenigde Koninkryk om oor Afrikaans sou kwel. Wat op aarde het Afrikaans met die Verenigde Koninkryk uit te maak? Of is al mense in die Verenigde Koninkryk wat Suid-Afrika so stip dop hou en hulle so verlekker in al die moeilikhede en probleme en geweld en moorde en diefstal en alles wat ons hier oorkom, wat soveel leedvermaak daaruit put, dat hulle verbly daarin dat Afrikaans nou sogenaamd gaan uitsterf. Kortliks dan oor die K-woord. Hierdie uitspraak van meneer Alex Rawlings het gekom so net nadat ek Vrydag 'n onderhoud gevoer het met meneer Rudy Ressou oor 'n K-woord fenomeen wat dateer uit 1900 tot 1902 en vanweer die soort sensuur wat daar toegepas word vanuit Silicon Valley en deur al die groot tegnologie maatskappye, gaan ek nie nou die K-woord gebruik nie. Maar kortliks kan ons dit so omskryf, dit is een soort vakantiewoord, daar, jy weet, daar mense hierheen gekom vanuit daar die eiland, noord van die Europese vasteland, daar in Kaapstad geland en op 16 Junie 1900 het hulle so bykie soos mevrou Winnie Mandela hulle vierhoekies uitgehaal en begin om dinge in ligte laaie te laat. Jy het al die swart en wit foto's gesien van plase in ligte laaie, nie waar nie, en toe het hulle hierdie vakantiewoorde opgerig, 126 van hulle. Daardie video oor die vakantiewoorde gaan ons nog plaas, ons wag net so bykie dat hy dier die machine bykie gemaal word en so meer om recht aan die kant uit te kom.
zodat die K-woorde wat aan gebruik word wel voorbij die hekwagters kom. Nou hierdie vakantiewoorde met tente en sulke dinge is kampeerterreine, maar dis gedwonge kampering vir vrouens en kinders en daar's 'n baie hoë kindersterfte syfer ook in hierdie vakantiewoorde, so om en by 100%. Dit is een van die prestasies van die eilandmense daar oor kan die mou. So tussen Frankryk en die eiland is daar mos so 'n stukkie see wat hulle die mou noem. Sommige mense verwys anglisisties daarna as die Engelse kanaal, maar ek kon nie te veel K-woorde gebruik nie. Daarom liever die M-woord, die mou, in Frans staan hy bekend as La Manche, en dit is die mou, hierdie ding, hierdie deel van jou klere, die mou. So, dus, meneer Alex Rawlings, ja, terugkeer tot die vakantiewoorde. So ek het nou net hierdie lang onderhoud gehad met meneer Lieresou oor die vakantiewoorde, die verskrikkinge wat alles daar gebeur het, en op die hake daarvan ontpop skielik die buk en meneer Alex Rawlings wat die dood van Afrikaans voorspel of suggereer in sy artikel. Hulle sê elke ketter het sy letter, en daar is 'n geding met die K-woorde deesdae in ons land, dus ek het kan kyk, dis amper te swaar om op te tel, maar hier is die 4 dele van die woordeboek van die Afrikaanse taal met K-woorde in. Dit gaan deel 5, J tot KJ, deel 6, KLA tot KOL, deel 7, KOM tot KOR, deel 8, KOS tot KS tot KIW. En die eerste 3 hiervan is gedruk deur die staatsdrukker in Pretoria. Stel jy dit voor, die staatsdrukker, die staat in Suid-Afrika, het die Afrikaanse woordeboek gedruk. Hierdie laaste ene deel 8, hy is deur uitgegee deur die bureau van die WAT op Stellenbosch. Onder andere noem hierdie jonge heer Rawlings dat die Afrikaanse universiteit, wel die universiteite word nou Engels, dus gaan Afrikaans waarskynlik nou 'n afgang beleef as gevolg daarvan. Want die probleem glo met ons universiteite was beep K-woord, hulle was te konservatief. Mens kan nie 'n konservatiewe universiteit hê nie. Jy moet 'n linkse, marxistiese, progressiewe, feministiese, kubaanse universiteit hê, iets van die aard. Dit is die enigste en Engelstalig. Kubaans en Engelstalig, nie Spaans nie. Hierdie meneer Alex Rawlings praat by paar Spaans ook. Maar nou ja, elke ketter het sy letter. Nou wanneer ons praat van die eiland daar noord van die vaste land, ons is nogal mense wat ons hou van grond, vastigheid, ons is geanker, ons is gewortel. Die Afrikaners is gewortel in Suid-Afrika. En eens was Afrikaans die staatstaal hier gewees. Maar nou die eiland daar noord van die vasteland, hy is nie, die mense daar is nie so geanker nie. Hulle bly nie op 'n vasteland nie, hulle bly op 'n eiland. En trouwens is 'n baie interessante boek. Ek sal nie die naam van die skrywer nou hier noem nie, want ek pas het maar 'n bietjie selfsensuur toe, want hy het heel wat geskryf in die
30er jare van die vorige eeuw, en ons weet, ons moet nie te veel boeke aanhaal uit daardie tydvak nie. Nie dat daar iets fout is met sy geskrifte of sy tekste of boeke nie, maar ons bly maar versigtig. Die titel van die boek in Duits is echter Land und Meer. En eintlik is dit 'n boekie wat ek baie graag in Afrikaans wil vertaal, dis op my lysie van vertalings wat ek wil doen. Interessant, en daar beskryf hy die Britse eilande, of die groot ene, waarop Engeland hom ook bevind, as 'n soort vis in die see, daar so 'n walvis, en hy poog om weg te swem van die vaste land. Hy sê, hy wil wegkom, die vis, hy swem so paar centimeter elke jaar, waarskynlik, en die mou word al groter, want die vis wil wegkom, en boop die vis, bly daar een klomp mense, met een biep, k-woord, koningin, kom ons noem, ons gebruik liever die Latijn, Regina. Regina is ons Latijn vir koningin, so, ja, sjoe, daar sê ek het nou weer, jammer, ek skies. K-woord, en sy, bykie soos Jona, maar Jona was binnen in die walvis, alhoewel, daar herinner my nou, Jona Lomu, ons kan nou begin rugby praat ook, hy was mis die ou van New Zealand, maar hy is nou ongelukkig oorlede, die grote man, Jona Lomu, die rugby speler, wat so teen die springbokke om vastgehardloop het, of boor hulle gehardloop het. Maar hy kom ook van die eiland af, daar so, hulle noem het New Zealand, die eiland. Die het een eiland daar boor, oor die Kaalveron, die VK, die Verenigde Regina Rijk, en dan een ander eiland daar wat vernoem is na een deel van Nederland, Zeeland, Nieuw-Zeeland, want nie ons, eigenlijk ons die Nederlanders, die Afrikaners, ons was eerst op die eiland, maar dit is nou een Engelse taal, Engelstalig eiland. Maar hierdie walvismense wat daar op die vis bly, die groot vis daar, met hulle thalassokrasie, een thalassokrasie is een seeryk, is mense wat die see rondvaar. Henry Potgieter hierso in die 1840s het gesê, toe hy daar Natal, toe sien hy nou hier kom die eilandmense nader, toe sê hy, hy wil hier wegkom, hy wil van die see wegkom, want waar die see is, is Engelse, en toe het hy dieper en dieper in die binnenland ingetrek. Nou, dit alles nou ter inleiding, kom terug by die vraag, hoekom sy iemand in die VK om kwel oor Afrikaans? Nou, blykbaar hierdie meneer Alex Rollings, hy lyk redelik jonk, ek weet nie wat om te noem nie, dat is allerlei pejoratiewe woorde vir mense wat van daar die eiland afkom en met soeke vakantieoorde hier by ons kom oprug het, soeke dodelike vakantieoorde, gewoonlik gebruik mense K-woord daarvoor, met kamp, ach jy weet, jy kampeer daar, maar paie mense gaan sterf met soeke vakantieoorde. En hulle brand so'n bykie hier so in ons son, jy weet, hulle word so'n bykie rooi hier, nie die hier is nou die hals nie, maar hier die achterkant, noem my mens die nek, en daar slaan het so'n bykie rooi of pink uit. En wel, miskien hierdie maniekie, wat hom nou so uitlaat oor Afrikaans, ongevraagd op die webblad van die boek, meneer Alex Rollings, ons kan hom die lugroos mannetjie noem. Hy praat blykbaar 15 tale, hierdie lugroos mannetjie. Hy kan Grieks praat, en Servies, en Spaans, en
Frans, en Afrikaans, en Nederlands. So hy ken Afrikaans, maar hierdie Afrikaans kenner, iemand wat Afrikaans magtig is, blijkbaar, hy voorspel dat Afrikaans gaan uitsterf. En dan nog een argument wat hy gebruik, waarom dit gaan uitsterf, afgesien van die feit dat ons so met die K-woord conservatisme besmet is, ons Afrikaners, jy weet, ons is nie, ja, ons is nou nie soos die Kibane of die, ja, wat sê my, wat er ander pro, die Noord-Koreane, hierdie progressieve mense, of die eilandmense, wat ook Britse Marxisme, wat so sterk invloed daar op die eiland uitoefen, ons is nie van hulle nie, ons is te behouden, te conservatief, en daarom aan ons taal uitsterf. Nou, ek sê nie die verband nie, want gewoonlik wat mense wat behoudend is, hulle hou aan om hulle tradities te onderhou, hulle tale te praat, hulle geskiedenis, hulle helde in herinnering te neem, hulle is geskiedenis op te teken, hulle volksmuziek aan die gang te hou, boermuziek, volksspele, al die type goed. Daai dinge, ja, sien ons nogal raak onder ons mense. Maar nou, ja, in die ander stikkie ANC propaganda wat hierdie meneer Alex Rawlings, hy laat hom natuurlijk nou uit oor dinge waarvan hy glad niks weet nie, soos eilandmense gewoonlik.